Goeiemôre. Baie welkom by ons dagstukkies van hierdie week by SA Gemeente. Wat 'n voorreg om so saam te kan praat en saam te kan dink oor die opdrag van gestuur wees in hierdie wêreld. Ons tema vir hierdie week sluit aan by die preek van gister toe ons mekaar gesê het ons is gestuur in genade. Nou die beginsel waarmee ons hierdie hele week gaan werk is sonder genade het jy geen boodskap van redding nie. Om gestuur te wees het die implikasie dat ons op pad is met 'n boodskap wat so 'n groot verskil in ons lewens gemaak het, dat ons nie anders kan as om dit aan te gee met die oortuiging dat dit ook 'n verskil gemaak in die lewens van hulle wat die boodskap gaan ontvang. As ons kyk na alles wat Jesus was en gedoen het, en alles wat ons van hom leer, dan vat Johannes dit miskien die beste saam as hy sê in Johannes 1 vers 16, uit sy oorvloed het ons genade op genade ontvang. Alles wat Jesus vir ons is en gee en leer is genade. Ons redding is volledig genade. Sonder genade het jy geen boodskap van redding nie, want dit is eintlik al boodskap wat ons het, genade. En as jy nog nie genade gesmaak het nie, is dit baie moeilik om genade vir ander te hê. Ons moet mooi verstaan dat dit nie 'n nuwe idee is wat met Jesus eers op die toneel verskyn het nie. As ons teruggaan na die skepingsverhaal op die eerste bladsy van Genesis, is die woorde wat God herhaal keer op keer as hy skep, dit was goed. En as hy die mens skep, dan sê hy dit was baie goed. Kom ons wees eerlik. Ons eerste gedagte is oor godsdiens en ons eie geloof en ons eie verhouding met die Here, en wat ons vir mense sê waarom hulle gered moet word is ons is nie goed genoeg nie. Jy is nie goed genoeg nie. Ons praat maklik in die kerk van erfsonde, van babas wat in sonde ontvang en gebore is. Op 'n manier probeer ons verklaar hoekom hulle goed doen wat nie goed is nie, waarmee ons nie kan saamstem. So die doopformulier ons leer. Maar dit is nie God se eerste woorde oor ons en ons kinders nie. As hy skep, dan is sy eerste woorde, dit is baie goed. God se beginplek met ons is genade. En ons kan op geen ander plek met mense begin nie. Ons het geen ander boodskap waarmee ons gestuur word nie. Ons is gered uit genade, sonder verdienste. Kyk, ons default is om terug te val op wat ek doen om gered te word. En dis presies wat Jesus vir die ryk jongman sê, dat alles wat jy doen, al die wette wat jy nakom, gaan jou nie red nie. Wat in jou hart is, tel meer en weeg swaarder. Richard Rohr skryf hieroor as hy sê, the entire biblical text would emphasize right relationship much more than just intellectually being right. Die redding wat Jesus aanbied, is uit genade. Of, anders gestel, ons is vir hom goed genoeg, net soos ons is. En nou is ons gestuur met hierdie boodskap. En ons dilemma is, wat sê ons vir mense? Môre meer hieroor. Lekker dag. Ons praat weer.